Upi aw do dong van. Liha, itik my tin, itik my moeder verloor op laas kom. Maar dit is wat my gemotiveer het om te streef waar wat ek wil hê in die lewe. Dis hoekom ek altyd probeer om vir haar gelukkig te maak. Alhoewel sy nie is nie, probeer ek elke dag te doen wat sy wil hê dat ek moet doen. Sport is die beste ding wat my kan weerhou van alles rondom my. Ek het groot geraak in 'n goeie huisie, baie gehaald en goeie mense nie. Maar ek het altyd gestreef uit my omstandighede uit. So as jy nou by Neptune Castle uitkom, dan moet jy nou iets soos 4 verskillende gang areas cross om by die school te kom. It's not supposed to be like that. Schoolfonds is R400, R250 per jaar. En ons moet elk jaar omtrent die helfte van die geld afskryf as 'n inbare skuld. My drome was altyd om 'n professionele sokkerspeler te wees. Ek wou altyd myself gesien het en teruggesê het, ja, dit is wat ek wil bereik het in die lewe. Maar almal kry nie die geleenthede nie. Geleenthede is altyd daar nie. Sien dit is sometimes half van die kinders deur die hierdie gleufies en ek glo net dat as mense die gaatjies van jou sif kan kleiner maak dan mense meer het. Sokker is amper soos die lewe. Soos ses, jy moet net weet wat er besluit is om te neem. Goeie besluite, slegte besluite sal bepaal hoe dit sal vir jou in die toekoms en vorentoe sal neem. A sport is iets wat jou vorentoe sal bring in die lewe. Dat jy sal fokus en sal a doel het wat jy sal na bereik. So if God allows it, and that will bring be our next, how we try to beat the kids of